Verlede week het ons gesels en gesien hoe die paus dit duidelik gemaak het dat hy glo daar is meer as een weg na ons God. En ons weet dat hierdie definitief een van die tekens van die eindtye is. Vandag wil ek iets met jou deel wat al reeds verlede jaar gebeur het. Die inhuldiging van die Abrahamic Family House. Nou hierdie is 'n intergeloofsgemeenskapsentrum in Abu Dhabi met 'n kerk, 'n moskee en 'n sinagoge. Die doel? Om samewerking en harmonie te bevorder tussen hierdie gelowe. Kyk gou na hierdie kort video van die inhuldiging van die Abrahamic Family House. Ons lewe in 'n tyd waar Jesus as die enigste weg al hoe meer in die agtergrond geskuif word. En ons as Christene moet onsself vra, is ons geloof en ons kennis van die woord sterk genoeg om te weet dat hierdie agenda deur die duiwel en sy demone gedryf word en dat dit deel is van die eindtye? Ek bid dat elke vrou van vrou wat hom ken sal weet dat Jesus die weg, die waarheid en die lewe is en dat hy die enigste weg is na die Vader. En as Jesus nog nie jou verlosser is nie, is dit vandag die dag om uit te roep na hom en te sê, Jesus, wees asseblief my verlosser. Ek glo in my hart en ek bely met my mond dat Jesus die Here is. Mag jy nooit jou geloof in hom as verlosser verloor nie. Tot ons weer gesels.